Ons maak die Bybels oop by Esegiel, die profeet Esegiel, en daarvan lees ons saam die 37ste hoofstuk. Ons het al vroeër genoem, ons herhaal dit net vir elkeen wat, veral vir ons kinders, herhaal ons dit in besonder, dat wanneer iemand praat van groot en klein profete, daar nie letterlik gepraat word van lengte nie, eerstens, dan nie tweedens van status nie groot omdat hulle belangriker was nie, maar omdat die aantal woorde wat gesê moes word, meer bladsye beslaan. Dis hoekom dit groot en klein profete genoem word. Ons het in die skrif minstens 16 skrifprofete, en dan is daar nog ander profete tussenin wat nie boeke is nie, maar wat wel gewerk het. Nou, die 4 groot profete, sowel as die 12 klein profete, word verdeel in 3 groepe. En die 3 groepe is voor ballingskapsgeskiedenis, en dit beteken dat as 'n mens die Bybel vat in geskiedenis van skepping tot by ballingskap is die eerste deel, en dan ballingskap is die 70 jaar tussenin, en dan is daar 'n stuk na die ballingskap. En die profete het in al 3 tydperke het hulle gedien, maar die profetiese woorde, daar's ander profete wat baie vroeg gedien het, en dan sal jy sien die skrifprofete lê in geskiedenisvakke. Daar's plekke waar hulle in die geskiedenis gedien het. So dis belangrik as jy dit bymekaar voeg, dat jy die geskiedenis sal neem en die profete wat daar gedien het in die voorballingskapstydperk sit, of die tydens ballingskapstydperk sit, of die naballingskapstydperk sit. Esegiel is 'n ballingskapsprofeet. Dis 'n profeet wat gedien het tydens die ballingskap van 70 jaar, en daarom moet ons sien waar hy is as 'n balling in Babylon. Ons lees vers 1, Esegiel 37. Die hand van die Here was op my, en hy het my uitgebring deur die Gees van die Here, en my neergesit in die laagte. En dit was vol bene, en hy het my by hulle laat verbygaan na alle kante toe, en kyk, daar het 'n groot menigte oor die laagte gelê, en kyk, hulle was baie dor. Toe sê hy vir my, mensekind, kan hierdie bene lewendig word? En ek antwoord, Here, Here, U weet dit. Daarop sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle, dor bene, hoor die woord van die Here. So spreek die Here, Here tot hierdie bene. Kyk, ek bring gees in julle in, sodat julle lewendig kan word. En ek sal seënings op julle lê, en vlees oor julle laat opkom, en 'n vel oor julle trek, en gees in julle gee, sodat julle lewendig kan word, en julle sal weet dat ek die Here is. Toe het ek geprofeteer soos my beveel was, en sodra ek geprofeteer het, was daar 'n geruis, en kyk, 'n beroering. En die bene het nader gekom, elke been na sy been. Toe kyk ek en, daar was seënings op hulle, en daar het vlees opgekom, en 'n vel is bo oor hulle getrek, maar daar was geen gees in hulle nie. Daarop sê hy vir my, profeteer tot die gees, profeteer mensekind, en sê aan die gees, so spreek die Here, Here, kom aan uit die 4 windstreke, o gees, en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. En ek het geprofeteer soos hy my beveel het, toe het die gees in hulle gekom, en hulle het lewendig geword, en op hulle voete gaan staan, 'n ontsaglike groot leer. Toe sê hy vir my, mensekind, hierdie bene is die hele huis van Israel. Kyk, hulle sê, ons bene is verdor, en ons verwagting is verlore. Dit is klaar met ons. Daarom profeteer en sê aan hulle, so spreek die Here, Here. Kyk, ek sal julle grafte oopmaak en uit jul grafte laat opkom, o my volk.
En ek sal julle bring in die land van Israel, en julle sal weet dat ek die Here is, en as ek julle grafte oopmaak, en julle uit julle grafte laat opkom, o my volk, en ek sal my gees in julle gee, dat julle lewendig kan word, en ek sal julle vesting in julle land, ek sal julle vestig in julle land, en julle sal weet dat ek die Here dit gespreek en gedoen het, spreek die Here. Ek herhaal vers 13 gedeelte en 'n deel van vers 14. En julle sal weet dat ek die Here is. In vers 14. En ek sal my gees in julle gee, dat julle lewendig gaan word. Ek sal julle vestig in julle land, en julle sal weet dat ek die Here dit gespreek en gedoen het, spreek die Here. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. Die volk Israel word ontnugter op 'n dag toe 'n magtige Babyloniese koninkryk nie net daar ver is nie, maar so naby gekom het dat hulle die stad Jerusalem en Juda heeltemal verstrooi. En met 'n groot slag hulle wegvoer na Babylonië. Daardie dag en gebeurtenis is nou al in die geskiedenis wat ons vandag lees 10 jaar weg. Dis al 10 jaar gelede. 'n dekade het al verbygegaan en ons leef nog in ballingskap. Ons is weg van ons land. Ons is weg van ons mense. Ons is weg van ons kultuur. Ons is weg van die tempel. Ons is weg van Jerusalem. Maar dit word nie makliker hier in Babylonië nie. Dit word eintlik moeiliker. Is daar hoop? Want sover ek kyk, soek ek nog na iets wat werk vir my. En die Here kom na Esegiel in die 10de jaar met 'n prentjie. Met 'n prentjie. Prentjie van die dood. 'n Prentjie van die dood en die niks en die verlatenheid. Dis mos wat ons nou net gelees het. Maar die Gees van God wil vandag vir ons iets anders bring as net bene. Want daar is meer as bene in die teks. Baie meer. Maar Esegiel word weggevoer en hier is 'n boodskap en dit lui soos volg. In die woord van God is daar hoop. Wanneer God spreek en sy woord kom na jou, is daar hoop. Wanneer sou dit hoop bring as daar net verkondiging is? Is daar 'n manier dat die Here net kan verkondig en dit gaan werk? Ons kon vra, wanneer sal dit nou 'n goeie stuk raad wees? Wanneer sal dit goeie raad wees om die woord van die Here te hoor? Want ons is nou al 10 jaar in ballingskap, ons is in ons is nogal in 'n vlak van stikkend wees. Die Here doen dit wanneer dit nodig is om jou oë te vestig op iets.
Wanneer die Here wil hê jy moet iets sien, dan praat hy met jou. Vers 2. En hy het my by hulle laat verbygaan, by wat? By bene. Daar was 'n laagte en dit was vol bene, einde van vers 1. Begin van vers 2. Hy het my by hulle laat verbygaan, na alle kante toe. Daar was 'n groot menigte wat gelê het. En kyk, hulle was baie dor. Wie se bene is hierdie? En hoekom is hier so baie? Want toe die Babiloniërs gekom het, het hulle nie gevra of jy kans sien om teen ons te veg nie. Almal het kans gesien. Maar die Here het seker gemaak dat hy wegvee alle weerstand. Dat hy so geweldige vernietiging op Israel laat neerreën het, dat niemand kon staande bly met die Babiloniërs se inval nie. Daar was geen hoop vir die wat in die pad van die Here kom staan het nie. Want hy het hulle gesê, hy het hulle gewaarsku lank terug. Dit het al begin in Deuteronomium 28, waar die Here die lys van seën en vloeke gegee het. Waar hy gesê het, Israel, ek is die Here, julle God. En onthou Deuteronomium 28 is aan die einde van daardie hoofstuk. Moses het al in Deuteronomium 1 begin om te sê, Israel 40 jaar is verby, julle is nou in die woestyn gewees, en kyk wat het met julle gebeur, julle het behoue gebly. Die Here het julle gered van Farao, en die ongehoorsame geslag het nou uitgesterf. Ek is die Here, julle God. Ek is die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob, die God van Josef. Die God wat nou saam met Moses is, wie hulle kort daarna begrawe het. Nie hulle nie, maar die Here self. Maar nie voordat hy Josua, die verlosser, dis wat in sy naam staan, dat die Josua verlosser gestalte, 'n beloofde land sou gee, en vir hulle bly sê, onthou wie ek is. Onthou wie ek is. En dan vergeet Israel, want in Josua 24 sê hy, onthou hierdie monument vandag. Hierdie klippe is 'n getuie teen julle, dat julle nie ander gode sal dien nie, maar net een God. En dan, het gebeur rigters. Dan gebeur die koningsgeskiedenis en ballingskap aan die einde daarvan. Want die Here het herinner, en hulle kon die God nie sien nie. Maar die afgode was nader getrek en nader gebring. En die Here vra vir Esegiel, terwyl hy kyk na hierdie bene, van die wat gesneuwel het, by die veldslag van die verowering deur die Babiloniërs. Hierdie bene is al dor en droog, en dit dui op tyd. Dit dui op ou bene, deur die son gebrand, deur die aasdiere skoon gevreet. 'n groeitoneel van, hier is niks wat lewe nie. En dan vra die Here 'n belangrike vraag. Die Here vra 'n belangrike vraag. Esegiel, kan hierdie bene lewendig word? Vers 3. Kan hierdie bene lewendig word? As ek Esegiel was, en ek kyk na die toneel voor my oë, dan sou ek waarskynlik baie vinnig geantwoord het, dit lyk nie so nie, Here. Vanuit my gebroke toestand as mens, sou ek gesê het, ek kan dit nie sien nie, Here, hoe? En hoor ons die Gees van die Here op Esegiel, wat 'n profetiese woord
van die een wat nog nie kan sien nie, maar wel weet met wie hy te doen het, verstaan. Here, U weet dit. U sal daar die woorde herken. Daar was 'n man met die naam van Petrus. Johannes, hoofstuk 21, by die see van Tiberias. Het jy my waarlik lief? Het jy my lief? Het jy my lief? Here, U weet alles. U weet dat ek U lief het. U weet dit. En ons weet wat die Here met 'n gevalle apostel gemaak het. Een wat broos was en nog steeds gedien het. Hoe hy moes dien. Here, Esegiel sê, U weet dit. Wanneer ons nie kan sien nie, ons kan wel dooie bene sien. Dis die eerste saak wat ons moet raak sien. Die Here wys ons, waar is niks. Hy wys vir ons, menslik gesproke, is daar niks. Maar vanuit die swakheid van wat ons raak sien, is daar iets baie groters nodig as 'n mens. En dan sê die Here, wel, kyk, vers 11, mensekind, hierdie bene is die hele huis van Israel. Ekskuus, ek moet op by vers 3 wees. Nie 11 nie, vers 4. Daarop sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle, dorbene, hoor die woord van die Here. As jy dit nou luister vanuit die gesindheid of die hoek van 'n predikant, dan hoor ons die volgende. Gaan kerk toe. Alleen. En preek vir die banke. Elke dag. En hulle sal lewe. Here, is U seker, dis wat ek moet doen? Moet ek preek? Moet ek profeteer vir die dooie bene? En hier word die profeet ontbloot en elke mens eintlik ook. Want ons sal wil doen wat ons kan doen. Ons sal wil wys hoe goed ons gearbei het. En dan sal ons vind ons het nie. Want om vir die bene te preek is 'n bonatuurlike reaksie nodig. En dan doen die Here wat? Hy bevestig. As jy vir die bene preek, sal ek die werk doen. As jy vir die bene preek, sal ek die werk doen. As jy vir die bene profeteer, sal ek die werk doen. Wat gaan U doen, Here? Kyk. Wat gaan U doen? Kyk. Kyk nou elke woordjie waar die Here sê ek. Nie jy nie. Nie julle nie. Nie Israel nie. Nie die kerk van die Ou Testament nie. Ook nie die verwagte nuwe kerk van die Nuwe Testament nie. Niemand sal kan doen wat die Here doen nie, want wie is besig? Waar is Israel nou? Israel is nou waar hulle moet wees. Daar's nog 60 jaar oor van die 70 jaar. Hulle het nog net 10 afgehandel. Daar's nog 60 jaar oor van ballingskap. Babylonië gaan vir Nebukadneser sien, nog vir Belsasar sien, en later eers Persiese konings begin sien. En as die laaste Persiese koning, wat die naam van Kores het, op die troon sit, sal julle goeie nuus eers hoor, het die profete gesê. En dit was so.
Want God het gesê dit sal so wees. Daarin lê die saak van God se woord. Profeteer, mensekind. Profeteer. Hoor mooi, nie Godkind nie, mensekind. Swak, broos, nie in staat om te wen nie. Inteendeel, nie in staat om lewe in enigiets te blaas nie, maar om te predik, om te profeteer, so spreek die Here. En dan? Die Here sê, ek bring gees in julle in vers 5, sodat julle lewendig kan word. Ek bring sodat julle kan. Vers 6, en ek sal seënings op julle lê, en vlees oor julle laat opkom, en 'n vel oor julle trek, en gees in julle gee, sodat julle lewendig kan word. En julle sal weet. Julle sal weet dat ek die Here is. Die Here, elke keer met die 4 hoofletters, kyk in die teks, sê dis Jahwe. Dit is die God wat homself aan Israel verbind het as die verbondsgod. Dis die God wat die wet gegee het na verlossing, waar hy sê, ek is die Here wat jou uit Egipte land uitgelei het. Dis daar die God. Die God het hom geopenbaar het. Dis daar die God. Dis niemand anders. Julle sal weet dat dit ek is. En dan begin Esegiel en hy profeteer. En wat sien hy gebeur? Hierdie laat mens dink aan die dae van herlewing in die laat 70s en die 80s. Toe predikers gesukkel het om genoeg plek te hê vir mense. In 'n gesprek met 'n senior persoon die afgelope paar dae, word ons herinner aan die dae toe die kerke nodig gehad het om banke, stoele in te dra sodat daar nog sitplek is vir mense. Oop te skuif sodat mense al amper buite die kerk kan sit, maar nog steeds kan hoor. Wanneer die prediker Esegiel profeteer vir die dooie bene, is daar herlewing. Herlewing. Ons lees in vers 7, daar was 'n geruis en kyk, 'n beroering en die bene het nader gekom. Esegiel het nie gegaan en een vir een been gevat en in 'n ander been, waar is jou maatjie? Waar is jou maatjie? Soek jou maatjie. Waar is jou arm? Waar is jou? Hy was 'n priester. Hy was 'n priester en hy was nie toegelaat om aan 'n dooie te raak nie. Dit sou hom onrein maak. Hy mag dit nie doen nie. En uit sy priesterlike ampt weet hy, as God nie skuif, been na been, arm na arm, lyf na lyf, sal daar niks gebeur nie. En wat gebeur? Die Here skuif. Hy beweeg. Hy plaas seëning aan seëning. Been heg aan been. Hy plaas vel oor. En dan is daar nog nie gees nie. Daar's liggame, maar daar's nog nie gees nie. En daar lê hulle lywe weer herstel, maar sonder gees. En dan sê die Here, profeteer. Profeteer. Daarop sê hy vir my, vers 9, profeteer tot die gees, profeteer mensekind, en sê aan die gees, so spreek die Here, Here, kom aan uit die 4 windstreke, o gees, en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. Uit die van die ganse aarde af, moet daar gekom word en lewe gegee word. En daar word lewendig gemaak, maar daar word gees gegee. Wanneer die gees van God in hulle kom, word ons herinner aan die eerste dag. En die Here het die mens geformeer uit die grond. En hy het lewensasem in hulle ingeblaas. En hulle 'n lewende wese gemaak. Genesis 1 en 2. Wanneer die Here lewe gee deur lewensasem te gee, bewys hy dat daar nie sonder hom asem is nie en nie sonder hom verhouding is nie.
Wanneer hy nie net skep in die begin nie, maar nou ook herskep, gee hy vir Israel hoop, as die kerk van die Ou Testament, dat wanneer die doodste van dood sigbaar was, reeds lewe begin terugkeer het. Maar wat doen hy verder? Hy gee nie net lewe nie, hy gee nou lewensasem, hy gee nou verhoudingsasem. En dit wys nie net op die skepping nie, maar dit wys net op die herskepping, selfs in die tyd van Pinkster, met die koms van ons Here Jesus, na sy Gees, en dat deur sy Gees se koms die wêreld opnuut 'n hoop op lewe ontvang het. Want hierdie doodsbeendere herinner aan baie dinge. Wanneer daar doodsbeendere lê, dit beteken was daar 'n geweldige vloek van die Here op Israel geplaas. Want dit het so vinnig gebeur en die verslag was so geweldig, dat niemand 'n kans gehad het om iemand te begrawe nie. In die antieke wêreld was dit 'n geweldige vloek, as die Here toegelaat het dat die beendere net bly lê het, dat niemand 'n kans gehad het om 'n geliefdes te begrawe nie. Dis 'n saak van eer vir die een wat gesterf het, dat die Here die eer gevat het, want sy eer was gesteel. En daarom het die Here dit teruggesit, en gesê, so gaan julle sterwe. En dan, wanneer die Gees terugkom, lees die laaste deel van hierdie gedeelte. Hierdie bene, vers 11 sê, is die hele huis van Israel. Hierdie bene verteenwoordig, dis 'n prentjie van Israel. Die ballingskapsvolk van die Here. Ons bene is verdor, ons verwagting is verlore, dit is klaar met ons. Wat Israel in die eerste plek gesien het, is daar's nie hoop nie. Maar hulle kon sien die doodsheid is om ons, en hier word dit verteenwoordig in hulle woordeskat. Ons is dood, hier's alles om ons dood. En 'n toepassing ook vir ons tyd en ons dag is die volgende. Ons kyk vandag na die wêreld rondom ons en ons wonder wat is heel, ons wonder wat is gesond. Ons kan ver begin, want dis gewoonlik waar ons almal kyk, ons kyk nooit naby nie, ons kyk altyd daar. Ons kyk na die ander kant die waters, die wêreld is in chaos, Amerika veroorsaak net moeilikheid, en almal is in ontwrigting. Oorlog heers, dis net stikkend oral waar ons kyk. Kom ons bietjie nader en kyk ons net na ons eie land, en ons sê, ja nee, hier gaan dit nie veel beter nie. Geen beleid, geen hoop, geen toekoms, geen werk, geen ekonomie. En ek kan die lysie van geens noem tot ons vanaand by die huis kom. Ons ry in ons eie provinsie rond en ons sukkel om 'n heel pad te kry. Gelukkig hier en daar het 'n paar mense gewerk. Sukkel om 'n munisipaliteit te kry wat water kan gee en dienste kan lewer. Kyk ons bietjie nader in die gemeenskap. Ons sukkel om in hierdie gemeenskap verhoudings te kry wat werk, mense wat gelukkig is, mense wat oor die weg kom met mekaar. Ons sukkel. Onrus. Ons kyk na families en vriendekringe. Onrus. Twis. Stryd. Verkoelde familieverhoudings, broers en susters met mekaar, ook ander. Stryd. My eie gesin. Hoeveel heelheid is in my gesin, of kyk ek ook maar na dooie beendere rondom my. Ons vergaan. Ons verhoudings in ons eie huisgesin is stikkend. Ons vind nie antwoorde nie. Kyk na my kinders wat uit die huis uit gegaan het en wat se pad hulle gekies het waarin hulle gaan. Ek is benoud oor my eie gesin, my eie kinders gaan waar hulle gaan. Ek kan nie antwoorde gee nie. Ek weet nie, Here, kyk na die bene, dit lê net. Ons vergaan. Ons het nie antwoorde nie. En dan kyk ons net verby hierdie ander goed, ons kyk na my. Ons kyk na my eie lewe. Kyk na my is
swakheid. Ek kyk na my eie sonde. En ek kyk in hierdie skadu waar ek in staan en ek sien, hy's dood. By my is daar gebrokenheid. En ek kyk na my stukkie seer hier en ek kyk weg en kyk daai kant en kyk seer daar en is weg. Ek kyk na my eie stikkend. En ek sien wat hierdie profeet gesien het. Ek hoor die woord van die Here, kan daar lewe kom uit hierdie dooie bene? U weet dit, Here. Kan ek maar saam sê? Maar glo ek dit al? Kan hier lewe kom? En dan wanneer ek kyk na wat die Here begin doen, wanneer ek praat met die bene, dan sien ek, maar ek kan hierdie bene beweeg nie. Hy beweeg hulle. Hy beweeg een vir een. Hy heg een vir een. Hy sit die vlees oor een vir een. Nie op my spoed nie, syne. Nie op my manier nie, syne. En wanneer die profesie van die lewe kom, van God se wil en sy gees, dan wys hy vir ons. Ons kan kyk na baie goed in hierdie lewe. Maar ons weet nie waar verlossing vandaan kom nie, as ons nie kyk na die God wat herskep nie. Ons kyk na ons stikkend en ons sê, ek kan dit nie in mekaar sit nie. So daai eier wat al stikkend geval het en 'n paar ons het sê, maar Hamptie, ons moet jy nou regtig seker aan mekaar sit. Hoe gaan ons dit nou reg kry? So stikkender is daai eier wat daar op die grond lê. En daarom sê die apostel Paulus, wanneer ek swak is, dan is ek sterk. Wanneer my gebrokenheid my beste getuienis is, dan is ek bruikbaar. Wanneer ek die apostel is, wat geroep word nadat ek die kerk vervolg het, is ek bruikbaar, sê Paulus. Wanneer ek die Here Jesus verloon het en geroep is terug tot diens, is Petrus bruikbaar. Geliefdes, wanneer ons nie geskommel is, gestamp is, gestoot is, by vernietigend lê, en as dooie beendere aanskou kan word, het ons nog te veel om self te doen. As die Here nie sy gees in ons blaas, en deur sy seun Jesus Christus ons heropbou na die beeld van die Vader nie, is ons nie beelddraers nie, maar bloot afgodedienaars van ons reeks afgode wat Israel reeds skuldig aan was. Dan verdien ons daar om te lê. Maar elkeen van ons het nodig om daar binne te kyk en te sien die afgode van ons samelewing is die afgode van ons binneste. Die afgode van ons omgewing word die afgode van ons gemeente. Die afgode van buite is welkom hier. As dit welkom is binne, is dit welkom hier. En daarin lê die hoopteks van Christus. Ek sal julle grafte oopmaak, want ek het die dood oorwin. Ek sal julle beendere weer laat lewe. Julle sal geen seer of pyn meer hê nie, want ek is die Here. En julle sal my ken. En daarom kan elke gebroke mens staan omdat Christus staan. Lewe omdat Christus leef. En die kerk van Jesus Christus, in ons gebrokenheid kan ons maar gespot word. In ons swakheid kan ons maar verag word. Want ons staan nie in onsself nie. Ons kan nie. U weet dit, Here. U ken ons. En my binneste is vir hom sigbaar. En wanneer hy vir Laodicea sê, in Openbaring 3, dan word die gemeente ontbloot. Die gemeente word ontbloot. Dis een wat dink hulle het alles. En so lyk my binneste mos.
Ons dink ons het genoeg. En Here Jesus waarsku die gemeente in Laodisense en sê vir hulle die volgende: Dis belangrik dat julle my ken. Jy sê jy is ryk en het ryk geword. Jy sê jy het alles. Hy sê daar, jy sê ek is ryk en het verryk geword. Jy het aan niks gebrek nie. Weet jy dan nie, dis jy wat ellendig is, wat beklaanswaardig is, wat arm is en blind is en naak is nie. Dit was 'n ryk stad en hulle het nie nodig gehad om op die Here te vertrou nie. Daarom is die geld genoeg. Hulle was die vervaardigers van salf, veral vir die ooggesondheid, en die Here sê hulle is blind. Hulle was groot in die tekstielbedryf en die Here sê julle is naak. Hy sê ek raai julle aan om van my te koop. Goud wat deur vuur gelouter is, beter as wat jy kan dink, sodat jy wel ryk kan word. Ek gee vir jou beter klere as wat jy self kan maak. Ek gee vir jou wit klere. En ek gee vir jouself, vir jou ooggesondheid, want dit lyk my dit sukkel, sê die Here. Want almal, en dis belangrike vers 19 van Openbaring 3, almal wat ek lief het, bestraf en tugtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. En die Here sê, kyk na my, nie na jou nie. Kyk na my, nie na jou binneste en verval in die sake waarmee jy besig is. Maar ken my, sodat jy my woord kan hoor. En die hoop wat gevestig is daarin kan vashou. Want die Here gee vir hierdie Laodisense gemeente, gee daardie troos. Want vir hulle wat in hom bly, is daar hoop tot in ewigheid. Vir Israel is daar hoop, van 60 jaar gaan nog verby, dan is jy waar in jou eie land, waar ek jou heen gestuur het. En Kores sal dit sê, want ek is die Here, jy ken my. Geliefdes, wanneer ons na alles in ons raamwerke kan kyk, kan ons maklik daar gaan staan en sê, daar is vir ons geen hoop nie. Weereens, daar is vir my nie hoop nie. Daar is. Wanneer die Here Jesus gekom het, is daar net een wat kan sê ek is die weg. Daar is net een wat kan sê ek is die herder. Daar is net een wat kan sê ek is die lewende water. Daar is net een wat kan sê ek is die lig. Ek is die lewe. Ek is die lewe. Vertrou op hom. En weet die Here Jesus lei ons tot aan die einde van dae. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, u goedheid is geweldig. Here, wanneer ons hierdie teks lees en diep gekonfronteer word met die gebrokenheid van ons. U sien elkeen van ons. U sien ons gebrokenheid, u sien waarmee ons worstel. U sien waarmee ek worstel. En waarin u dit raak sien, dis nie vir almal sigbaar nie. Maar u weet dit. Net soos die profeet dit gesê het. U weet dit. En is hier die vertroue wat ons tot u nader, o Here. Dat u ons, maak nie saak in watter plek in ons lewe ons onsself bevind nie. U met die kerk besig is, van nou af tot in ewigheid. Met wie u ook al gebruik. En nêrens in hierdie wêreld kon een profeet sê, u is nie daar nie. Deur die eeue heen was dit ons getuienis van geslag tot geslag. En dankie Here dat ons dit weer opnuut kan sê. U is met ons van geslag tot geslag. En u sal elke krisis, elke omstandigheid,
en elke gewaarwording gebruik, want U is vir ons lief. En waar U tugtig, gebruik U alwysheid. Dankie daarvoor. Maak ons as 'n gemeente ook in U hand vormbaar, soos die pottebakker die klei vorm, sodat ons na U beeld kan hervorm en in hierdie proses van opwekking opnuut besef U is met ons besig. Ons bid vir U goedheid, ons bid vir U genade. En daarvoor dank ons U vir die genade en die goedheid en die guns, U barmhartigheid en U sorg. In Jesus naam. Amen.